Welkom kykers, dit is 2026. Andrew, is ons opgewonde vir die jaar van Gooi Kole? Ja nee, ek sien uit daarna. Het hoort lekker te wees. En ons begin die jaar met 'n baie spesiale episode. Ons begin dit by Smokey May. Andrew, wat kan ons kykers vooruitsien vandag op die episode? Ja, so ons sal 'n bietjie fokus plaas op hulle besigheid en wat hulle alles bied vir mense wat hierso kom kuier by hulle. Is 'n lekker kuierplek. Ja, lekker menu en lekker ete. Definitief 'n lekker menu. Ons gaan bietjie smoked wagyu brisket en iets wat hulle noem 'n Thor's hammer. Dit lyk blykbaar soos Thor's hammer. So ek is nogals nuuskierig om te sien hoe dit gaan lyk. Ja, en hoe dit gaan smaak. Nee, definitief smaak. Dis die belangrikste deel van alles, is hoe alles gaan smaak. Ja, nee, ons sal dit, ja, dit gaan lekker wees. Ons sal dit lekker by mekaar sit. Andrew, voor ons inspring, Gooi Kole is nog altyd ons, we want to keep up to date met wat in sports aangaan. Die jaar 2026, is daar oomblikke waarvoor ons gaan uitsien? Wat gebeur, rugby, cricket, hokkie? Wat gebeur die jaar wat nou regtig 'n highlight gaan wees? Ja, ek dink een van die eerste groot goeters is natuurlik die T20 Wêreldbeker in Indië, waar ons nou maar weer se span ook betrokke gaan wees. Hulle het ons nou onlangs dan vir Gary Kirsten ingebring as 'n konsultant wat ook vir Indië afgerig het, vir Pakistan afgerig het, Suid-Afrika afgerig het, in Indië IPL afgerig het. So ek dink hy kan vir hulle baie waardevol waarde toevoeg. En ja, nou maar wees natuurlik in 'n moeilike groep daarso, maar teen Indië en Pakistan en dan USA ook en Nederland, maar ons sal sien uit om hulle weer 'n paar wedstryde te sien wen by die Wêreldbeker. Definitief, en fingers crossed, miskien kry ons een van die spelers op die show. Miskien. Ons kyk maar. Maar kykers, laat ons julle nie laat wag vir 'n smoked brisket, wagyu brisket nie. Ons gaan hierdie episode baie geniet. Ek gaan dit definitief geniet, Andrew. So let's do this.